Wanneer my volk, oor wie my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig en bid en my aangesig soek en hulle bekeer van hulle verkeerde weer, dan sal ek uit die hemel hoor en hulle sondes vergewe en hulle land genees. Jy sê, ek dink, voordat ons enigszins besluit om iets te gaan stem, moet ons regtig waar bid, bid, regtig waar bid. Ek bid vir my land. Ek bid vir my land. And I am praying for my country. Hi, ek is Jaron Solo. And ek bid vir my land. Ek bid vir my land. I'm praying for South Africa. I am praying for our country. Waarom bid ek vir my land? Ons bid vir ons land. We are praying for our country. Are you? Ek bid vir my land. Bid vir my land. Praying for South Africa. Hi, my name is Sylvester and I'm praying for my country. Die Tandazella Oosans in Afrika. Ek bid vir my land. Ek bid vir my land. Ek bid vir ons land. Goeiedag, my naam is Johan Smith en weet dat ek saam met jou baie opreg bid vir ons land.